sing of the goodness of God. All my life you have been faithful. All my life you have been so, so good. Every breath that I am able, Oh, I will sing of the goodness of God. Love your voice. You have led me through the fire. In the darkest night, you are close like no other. I've known you as a father, I've known you as a friend, and I have lived in the goodness of God. all my life you have been faithful. All my life you have been so, so good. With every breath that I am able, Oh, I will sing of the goodness of God. your goodness is running after, it's running after me. Your goodness is running after, it's running after me. With my life laid down and surrender now, I give you everything. Your goodness is running after, it's running after me. All my life you have been faithful. All my life you have been so, so good. With every breath that I am able, Oh, I will sing of the goodness of God. You unravel me with a melody. You surround me with a song of deliverance from my enemies, till all my fears are gone. I'm no longer slave to fear. I am a child of God. I'm no longer a slave to fear. I am a child of God. From my mother's womb, you have chosen me. Your love has called my name. I've been born again into your family. Your blood flows through my veins. I'm no longer a slave to fear. I am a child of God. I'm no longer a slave to fear. I am a child of God. You split the sea so I could walk right through it.
My tears are drowned in perfect love. You rescued me and I will stand and sing. I am a child of God. You split the sea so I could walk right through it. My fears are drowned in perfect love. You rescued me and I will stand and sing. I am a child of God. I am a child of God. I'm no longer a slave to fear. I am a child of God. I'm no longer a slave to fear. I am a child of God. Nader my God bij nog naderbij. Hier van Christus woord, Vader verhoor. Die liefde blijft mij bij, nader mijn God bij u, nader mijn God bij u, nog naderbij. Ik ken mij aan zijn vlees, die staan mij bij. Ik leid mij dierig is, maak mij weer vrij. Die woord verzeker mij, nader mijn God bij u, nader mijn God bij u, nog naderbij. Waarheid, zeer pijn en leed, mij weer loslaat, zal u mij nooit vergeet, mij nooit verlaat. Heer, leid en brengt u mij nader, mijn God, bij u, nader, mijn God, bij u, nog naderbij.
Geliefdes, is 'n voorreg, 'n regtige voorreg om vanoggend weer saam met julle die Here te aanbid. Saam met mekaar en vir mekaar te sê, ek is so bevoorreg om saam met jou Christus Jesus as my Here en Verlosser te aanbid. Ek het vanoggend rustig gery hier na julle kant toe. En toe op 'n stadium daar by Klokkelaanswêreld, toe is daar nog skielik 'n klomp polisiemanne aan die pad. En nou weet julle mos, as ou skielik opgetrek en jy is rumoerig want jy wil nie stop nie. En ek hou toe rustig stil. En die man wil toe net my lisensiekaartjie sien en hy sien toe seker ek het 'n das aan. En hy vra gaan 'n kerk in Ficksburg. En ek sê vir hom ja, ek gaan die diens daar lei. En nou gaan ek dit stop en gou vir julle ouens vra, wie van julle ouer mense het hier in die 70 en die 80er jare bidure bygewoon in die gemeente? Hande op. Daar's 'n paar hande hier in die 70er, 80er jare. Hier kan maar 'n paar kerkmense wat bidure bygewoon het. Waarvoor het oom Piet tradisioneel gebid in die bidure? Sê? Reën, natuurlik, uit die aard van die saak, reën, nog? Ek praat. Waarvoor het hulle nog gebid, tipies gebid? Vir die kerk, nog? Very man op die grens, ek het gewag vir daai ene, nog? Sê? Krag? Werk? Nog? Dit was nie tipies gewees nie. Ons het gebid vir die manne op die grens. Ons het gebid vir die regering. Ons het gebid vir die ouens agter die eystergordyn. Onthou julle dit nog? Elke bid hier het ons gebid vir die ouens agter die eystergordyn. Ons het gebid vir die ouens wat onder die koerante slaap op die straat. Terug by die polisieman wat my stop vanoggend. Hy sê vir my, Moeroet, julle moet bid vir die polisie. En soos ek hiernatoe ry, besef ek, ergens het ons as kerk en as gemeentes opgehou om vir daai ouens te bid. Ons bid nie meer tipies vir ons regering nie. Ons vloek hulle en beklei met hulle. Wanneer laas het jy regtig gebid vir 'n polisieman? Ek en jy. Nou weet ek nie of ons ergens langs die pad nou begin twyfel het aan die krag van gebed nie. Want die woord van God sê vir ons, die gebed van 'n gelowige het 'n kragtige uitwerking. Ek weet nie of ons daaraan begin twyfel. En of ons maar net vir mekaar sê, wie ons wat, dit help nie meer ons bid vir daai ouens nie. Mag ons weer 'n kultuur begin, 'n gewoonte begin, om as 'n gemeente, as 'n kerk, te bid vir die ouens wat voorvat. Die Here sê, Paulus skryf dit, hy sê kom ons bid vir die hoëgeplaastes. Kom ons bid vir hulle wat voorvat, gaan lees dit bietjie in Paulus se briewe. Sodat ons 'n rustige en 'n stil lewe kan hê, in volkome toewyding aan God. Kom ons bid vir hulle dat ons 'n rustige en 'n stil lewe kan hê en in toewyding aan God kan leef. So ek hoop die polisieman se versoek daar by Klokkelaanswêreld val nie op doewe ore nie. Here, ons bely dat U ons hemelse Vader ons elkeen baie liefhet. Ons bely dat Jesus Christus
hierdie liefde aan ons kom demonstreer het. En dat die Heilige Gees van God in ons harte werk. Ons wil help om hierdie liefde toe te eien, sodat ons elke ene die lewe kan hê. Amen. Paulus skryf in Romeine 1, die evangelie gaan oor Jesus Christus, die Seun van God. En hierdie Jesus, geliefdes, hy het mens geword. Hy het sy kruis gevat en hy het al die pad gestap Golgotha toe. En hy het sy lewe vir ons afgelê. Maar meer as dit, hy het jou en my skuldbewyse gevat, met al die eise, met al die aanklagte teen ons. En hy het aan die kruis dit vasgespijker. En so het hy al jou aanklagte en al my aanklagte vergoed weggeneem. Dit is my voorreg om jou vanoggend te groet in die naam van hierdie Jesus, hy wat Christus en Here is. Kom ons sing 2 lofliedere met mekaar saam. There's a place where mercy reigns. There's a place where streams of grace flow deep and wide, where all the love I've ever found comes like a flood, comes flowing down. At the cross, I surrender my life. I may know of you, I may know of you, where your love ran red, and my sin washed away. I owe all to you, I owe all to you, Jesus. There's a place where sin and shame are powerless, where my heart has peace with God and forgiveness, where all the love I've ever found comes like a flood, comes flowing down. At the cross, I surrender my life. I lean on you, I lean on you, where your love ran red and my sin washed white. I owe all to you, I owe all to you, Jesus. My hope is found here on holy ground. Here I bow down, here I bow down, here arms open wide. Here you saved my life. Here I bow down, here I bow. At the cross, I surrender my life. I lean on you, I lean on you, where
your love ran red, and my sin was white. I owe all to you. I owe all to you, Jesus. Daar was 'n Houtkruis, 'n redder aan 'n houtkruis kruis vasgeslaan. Ja, daar was 'n houtkruis. en daarom sal ek sing. Ek onthou vir Dawid voor die ark het hy gedans en juig na die kruis kruis van van Jesus. so ons kon hande O en swyg, ja, daar was 'n houtkruis. 'n redder Redder aan 'n houtkruis vasgeslaan. ja, daar was 'n houtkruis. en daarom Sal ek sing. wie sal my kan stil maak? Wie sal my gitaar se staar aanbreek? Wie sal My kan doodmaak. as My my voete voete dans dans wou breek. ja, daar Was was 'n 'n houtkruis. 'n Redder aan 'n houtkruis vasgeslaan. ja, daar Was was 'n 'n houtkruis. en Daarom sal ek sing. Vra nie hoe jy voel nie, as as ek voel zogenaamd besluit raak, dan was daar nooit die pyn nie. toe die spykers deur die bloed Die houtkruis draag. ja, daar was 'n houtkruis. 'n Redder aan 'n houtkruis vasgeslaan. ja, daar was 'n houtkruis. En daarom sal ek sing. Kom ons dink ons in die volgende situasie in. Jy het maandagooggend wakker geword met 'n verskriklike pyn in jou bors. En jy's dokter toe. En die dokter sê vir jou prognose is nie goed nie. Jy het 'n enkele paar maande om nog te leef. Ek kan my nie indink wat gaan deur 'n ou se kop nie. En dan besoek ek later weer die dokter. En die dokter sê vir my, ek kan nie glo wat ek sien nie. Al die skanderings, al die toetse, wys skoon.
Jy is gesond. Jy kan gaan. Ek wonder wat gaan jy sê? In Lukas 17 is daar 10 melaatse ouens wat nog 'n groter pes as back and closure is. Groter pes as vigs. Want toe tot tyd hierdie melaatse ouens daar buite kan die dorp op 'n hoop gebly. Dat hulle mekaar kon aansteek. Hulle moes daar hulle eie kultuur vestig, wetende ek is uitgeworpe. Ek mag nie kom aanbid nie. Ek mag nie winkel toe gaan nie. Ek bly deur, dis my plek. En hierdie 10 ouens drentel daar rond. En Jesus kom by hulle. En hy sê vir hulle, bulle, gaan wys julle vir die dominee, gaan wys julle vir die priester. Jy's gesond. Julle is gesond. En die 10 spring daar weg en hulle hol. En een van die 10 draai om. En hy kom sê, Jesus, dankie dat u my genees het. Een van hulle. Lukas 17 vers 15. Een van hulle toe hy sien dat hy genees is, het omgedraai en God hardop geprys vir sy genesing. Hy het voor die voete van Jesus neergeval en hom gedank. En hierdie man was boonop 'n Samaritaan. Hy het nie gepas in daai konteks nie. Maar hy het omgedraai en hy kom dankie sê. Psalm 51 vers 7 sê ek en jy is gebore met die allerdodelikste kanker. Jy kan dit gaan lees. Psalm 51 vers 7 sê ons was met sondigheid belaai toe ek in my ma se moederskoot gevorm is. En daai sondigheid het een uitkoms. Ek sterf sonder God. Ons het net nou gelees of mekaar gesê Kolossense 2 vers 14. Christus het aan die houtkruis waarvan ons nou gesing het, my en jou skuldbewys gevat, aan die kruis gespyker, dit vir altyd weggeneem, sodat ons die lewe kan hê. Ek sterf nie meer sonder God nie. Ek sterf in God se hande. Het jy al omgedraai en vir Jesus daarvoor kon dankie sê? Regtig, het jy al omgedraai en gesê, Here Jesus, wow, stop. Ek wil vir jou kom dankie sê. Met woorde, ons het ook net nog gesing, hoe kan ek dit verswyg? Wie gaan my gitaar se snare afbreek, dat ek nie meer daaroor kan sing nie. My lewe moet dit ook op 'n manier wys. Paulus skryf in Kolossense 3. Hy sê aangesien omdat julle saam met Christus uit die dood opgewek is, moet ons streef na die dinge daarbo. Hy sê daarom, omdat julle gesterf het saam met Jesus, omdat julle lewe saam met Christus geborge is by God, daarom moet julle nou nie gaan leef. My lewe moet gaan wys, ek is bly, ek is dankbaar,
my melaatsheid, my sondigheid van kanker is weggeneem. Christus Jesus het aan die kruis gespyker. En ek is vrygemaak. Mag ons dankbaarheid ook in hierdie week sigbaar gaan word. Sigbaar wees. Mag die wêreld agterkom, mag hulle hoor in jou en my lewe. Ek is dankbaar vir die verlossing in Christus Jesus. Mag ons aan die praat raak. Ek en Nico het net nie buitekant vir mekaar gesê, ons hou kerkraadsvergaderings oor grasnyers, oor klankstelsels, oor watter kleur moet ons die dak verf. En ons spandeer ure daaraan. Ons moet vergader oor die evangelie van Jesus Christus. Ons moet ure en ure spandeer om te praat oor Jesus Christus. Dis ons roeping. Nie grasnyers nie. Nie die verf van die dak nie. Dis ook nodig, maar dis randgoeders. Mag ons in hierdie week vir die wêreld wys ek en jy behoort aan Jesus Christus. Kom ons staan, geliefdes. Ek gaan lees uit Lied 452, dan bely ons geloof in daardie woorde. Here, U is my hemelse Vader, liefdevol en genadig. U is my bron van volkome heil en seën. U hoor my smeking en U skenk vir my vergewing. Net U kan ware hulp verleen. Here Jesus, U is my redder. U is my troue en goeie herder. U las is lig en U juk is sag. U is sagmoedig en U lei vermoeides tot vrede en wysheid en geluk. Gees van God, U lei ons. U help, vertroos en bevry ons. U self tree pleitend vir ons in. U lei my gebede. U gee vir my U vrede. U volbring die werk. Deur U begin. Amen. Kom ons sit rustig. Voordat ons lees, kom ons sing as 'n gebed. Maak my nou stil, Heer. Ek wil na U luister. Maak my nou stil, Heer. ek wil na U luister. My hart vir U oopmaak, dat U my kan aanraak. Open my oë, my hart en my ore, dat ek U leer ken, Heer, en voor U kan lewe. Maak My nou stil, Heer, ek wil na U luister. My hart vir U oopmaak, dat U my kan aanraak. Open my oë, my hart en my ore,
dat ek u leer ken, Heer, en voor u kan lewe. Geliefdes, kom ons bly na Markus 15. Markus 15, ons gaan lees, skus, die kindertjies, ja, ek is weer stadig. Hulle gaan kinderkerk toe, na die mooi dominee toe. Die man het 'n lekker kei van hom, so lekker gekamp. Markus 15, ons gaan lees van vers 21 af. Jy ken mos die woord ironie. Ironies. Ironie gaan oor 'n tragiese waarheid. Iets wat waar is, maar so hartseer is. En Markus 15 is vol van sulke tragiese waarhede. Hoor 'n bietjie of jy hulle kan hoor. Die soldate het iemand wat daar verbygekom het gekommandeer om Jesus se kruis te dra. Die man was Simon van Sirene, uit Afrika uit, wat van buite die stad afgekom het, die pa van Alexander en Rufus. Hulle bring Jesus toe na 'n plek, Golgotha, wat kopbeenplek beteken. Hulle, hierdie klomp soldate, wou vir Jesus wyn gee met mirre daarin. Maar hy wou dit nie hê nie. Toe kruisig hulle hom en verdeel sy klere onder mekaar deur te loot oor wat elkeen moet kry. Dit was 9:00 die môre toe hulle hom gekruisig het. En die rede om hom te kruisig was op die bordjie van die kruis geskrywe: die koning van die Jode. Saam met hom het hulle ook 2 rowers gekruisig. Een regs en een links van hom. Die mense wat daar verbygeloop het, het Jesus gelaster. Hulle het die kop geskit en gesê: "Toe, jy wil die tempel afbreek en in 3 dae weer opbou. Red jouself en kom van hierdie kruis af." Net so het die kerkmense, die priesterhoofde en die skrifgeleerdes ook spottend vir mekaar gesê: "Ander het hy gered, homself kan hy nie red nie. Laat die Christus, die gesalfde ene, die koning van Israel, nou van die kruis afkom, sodat ons dit kan sien en in hom kan glo." Die 2 wat saam met hom gekruisig is, het hom ook beledig. En dan in vers 39. Toe die offisier, die soldaat, wat reg voor Jesus gestaan het, om die laaste asem sien uitblaas, toe sê hierdie soldaat: "Hierdie man was werklik die seun van God."
Ons praat baie keer met mekaar oor ironie in die lewe. Tragiese waarhede wat afspeel. Ek en my buurman het oorlog vir dekades. En ek klim in my motorkar want ek gaan vrede met ou Gert maak. En onderweg daarheen beland ek in 'n motorongeluk en ek is dood. Dan sê ons vir mekaar, so tragies, dat hy nou dood is voordat hulle kon versoen, voordat hulle kon vrede maak. Vorige naweek op die Agus fietstoer. Jongman, fiks, in sy 50's. Hy doen waarvoor hy lief is. En hy sterf terwyl hy fietsry. En ons sê vir mekaar, dit is hom tragies. Daar wat so fiks is. Hy moes nie dood te gaan het nie. Op eie bodem, na baie jare van misoeste, dan staan die belowendste oes op die land. Yes. En ek is opgewonde want vanjaar is die jaar wat ek skoonmaak by die bank. En dan hoor ek die weer rammel. En daar kom 'n haalstorm. En hy vernietig alles op die land. Hoe tragies kan dit wees? Sulke goed gebeur in ons lewens. In Johannes 1 vers 11 lees ons seker van die grootste ironie in die wêreld. Daar staan in Johannes 1 vers 11: Jesus het uit die hemel gekom aarde toe. Dan staan daar, hy het na sy eiendom toe gekom. En hulle het hom nie aanvaar nie. Hoor jy wat daar gebeur? Jesus gee sy ereplek aan die regterhand van die Vader prys. En hy kom na ons toe. Hy kom na sy eiendom toe. En hulle aanvaar hom nie. Miskien het jy al so gevoel in jou lewe. Jy maak reg om vir 'n gesin of 'n vriend te gaan kuier. En dan land jy daaraan. En dan kom jy agter ek hoort nie hier nie. Ek ry daar weg en dan sê ek vir my maat in die motorkar. Dit is my gevoel of die kat my ingedraai het. Ek is nie tuis daar nie. En iets daarvan gebeur met die Here Jesus. Die Vader sê vir my seun, gaan na jou eiendom toe. Want ons het hulle so lief. En Jesus besef tot aan die kruis. Eintlik hoort ek nie hier nie. Want my eiendom, my mense wil nie vir my hê nie. Jesus was vir 33 jaar op die aarde gewees. En hy het 'n groepie mense gehad met wie elke dag die laaste 3 jaar van sy lewe veral intens gepraat het. Intens mee gemeng het. En hulle het sy hart geken. En nou gebeur dit dat Jesus kruis toe stap. Vers 21 lees ons die eerste ironie. Die soldate
het iemand wat daar verbygekom het, gekommandeer en gesê, kom, jy dra daai kruis. 'n Wildvreemde ou. Ou uit Afrika uit. Ou wat nie eens daar hoort nie. Die soldate sien Jesus sukkel. In die vorige ure is hy gemartel, hy's geslaan, hy's verniel. En die soldate sien daai ou ly. En hulle sê vir Simon, kom dra jy die kruis. Dit is so tragies dat die disippels afwesig is. Dat sy eiendom nie daar is nie. In die taal van vandag sal ons sê Jesus se pelle het hom gemis. En onthou nou, Jesus het vir sy pelle, vir sy disippels, vir sy eiendom onder andere die gelykenis vertel van die barmhartige Samaritaan. En hy het gesê daai ou se binneste het in 'n intense beroering gegaan toe hy daai ou sien lê. En Jesus se pelle wat die gelykenis gehoor het, hulle is afwesig. Onthou jy wat die ou grootbek Petrus gesê het? Die ou wat op die water geloop het? Hy het mos gesê, Here, alsou almal u sê verlaat. Ek nooit. Nie Petrus nie. Ek sal u nie los nie. En Petrus skitter in sy afwesigheid. Simon van Sirene dra sy kruis. Vers 23. Nog 'n stuk tragiek. Die soldate sien hierdie ou is dors tot die dood toe. Want 'n kruisiging moet 'n morsige affære wees. Dit kan mos nie lekker wees nie. Al die angs, al die bloed, al die vrees. En hulle dink, kom ons gee vir hierdie ou so 'n bietjie wyn. Meng dit met mirre. Dalk help dit hom daarom net. Weereens Jesus se eiendom skitter in hulle afwesigheid. Petrus, Markus, Johannes, Jakobus, die hele boksendhuis. Daar's nie eene nie. Die leier oudering, die leier diaken, die kerkraad, die gemeentelede, niks. Nie een van hulle nie. In vers 24. Toe kruisig hulle hom. En die slegste daarvan, geliefdes, die tragiese daarvan is, Pilatus het 3 keer op sy eie gesê, hierdie man is onskuldig. Toe kom 'n vrou Pilatus by en sy sê vir hom, julle kan dit gaan lees, waar is dit? Matteus 27 vers 19. Pilatus se vrou kom sê vir hom, Pilatus, wow, stop. Ek het gisterand gedroom. Hierdie man is onskuldig. En Pilatus waag het om te sê 4 keer.
hierdie ou is onskuldig. Hy moenie gekruisig word nie. En wat doen die leierouderling en die fariseërs en die skrifgeleerdes en die dominees van daai tyd? Hulle word woedend. Hulle skree, kruisig hom. Sy eiendom. Sy mense na wie toe hy gekom het. Hoor nie wat die regter sê, wat Pilatus sê nie. Hulle word kwaad. Kruisig hom. Hoe tragies. Ek kom na my eiendom toe. Want ek het hulle lief. En my eiendom sê vir my, ons maak u dood. En vers 25, nog so 'n stukkie tragiek. Bo aan elke kruis was daar 'n bordjie gewees. En dan was die rede hoekom die ou doodgemaak is, gekruisig is, daarop geskrywe. En bo aan daai bordjie is daar geskrywe deur Pilatus: die koning van die Jode. En weer eens kom die kerkleiers die eiendom van Christus. En hulle sê nee, moet dit nie skryf nie, want dit is nie waar nie. Skryf daar, ek het gesê ek is die koning. Dis sê Pilatus, nee. Ek het geskryf. Die koning van die Jode. Die dom wêreld daar buite. Die hulle waarvoor ons nie meer bid nie, vir watter rede ook al. Hulle sê, dis waar. Hy is die koning van die Jode. En hy is die koning van Suid-Afrika. En hy is die koning van Ficksburg. Dis waar. Jesus word gekruisig, vers 27, saam met 2 rowers, 2 bendelede, 2 ouens wat ander ouens doodgemaak het en geskiet het. Hulle hang weerskante van hom. Die kerk is afwesig. Ek sal U nooit verlaat nie. O Here, ek gaan U dien. Ek gaan 'n verskil maak. Niks daarvan nie. Soos mis voor die son. Het hulle weggeraak. In vers 29 en 30. Die mense wat daar verbygeloop het Jesus gelaster. Hulle het die kop geskit. Hulle het grappies gemaak oor daai ou. Kom ou bil, klim af. Jy het mos gesê jy gaan die tempel afbreek en in 3 dae opbou. Kom, wys vir ons, hoe doen jy dit? Net so, vers 31. Het die priesterhoofde en die skrifgeleerdes ook spottend vir mekaar in die konsistorie gesê, ander het hy gered, homself kan hy nie red nie. Hoor jy dit? En dan die kersie op die koek. Hier voor die kruis staan die Romeinse soldaat. En hy het die storie so gekyk en geluister. En hoor jy wat sê hy? Hierdie man was werklik die seun van God. Die kerk spot. Die kerk lag.
kerkhou vergadering oor grasnyers en oor watter liedboek en oor wie mag preek en wie mag nie preek nie. Wie mag op die kansel wees, wie mag dien, wie mag nie dien nie. Amper sê ek sulke snert. Maar die kerk swyg baie keer. Sy eiendom swyg baie keer. Om soos hierdie Romeinse soldate sê, hy is die seun van die lewende God. Daar kan ons maar net een rede wees, geliefdes. Hoekom ek in so 'n situasie nie my goed vat en loop nie. Ons sal sê, as ek by Pel gaan kuier en voel of die kat my ingedraai het, dan gaan ek nie my goed vat en loop nie, want ek het goeie maniere. Ek gaan maar sit en wag. Ek sien nou maar die koffie inwurg en die geselskap verduur. Maar ek het goeie maniere. So ek gaan maar bly sit. Die een enkele rede waarom Jesus nie sy goed gevat en geloop het nadat sy eiendom hom nie aanvaar het nie. As omdat hy ons lief het. So lief het dat hy bereid is om hierdie volle pad te loop. Vir die kerk van daai tyd en vir die Ficksburg van vandag. Want hoeveel kere, ook in 2026, is ek en jy maar ook aandadig aan sulke tipiese ironieë. Ek het in die kerk getrou. Maar so tragies. My huwelikslewe wys nie iets daarvan nie. Ek het hier in die kerk my klein seentjie ingedra en beloof, Here, ek het hierdie kindjie met daai kuif van net nou. Ken hom nie, ken as die pa ook, ek is die ma nie. Ek gaan hierdie dogtertjie, gaan ek van u vertel. Hoe tragies as dit nie meer gebeur nie. Hoe ironies dat dit nie meer gebeur nie. Ek staan hier voor die kansel en ek beloof, Here, ek gaan as kerkraadslid, ek gaan as lidmaat 'n totale verskil maak in die gemeente. Ek gaan na buitekant getuig. En dan gebeur dit nie meer nie. Paulus skryf in Romeine 5. As hy oor ons praat, dan sê hy, ek en jy is magteloos. Ek en jy is goddeloos. Ek en jy is sondaars. Ek en jy is vyande van God. Maar dan sê in Romeine 5 vers 8, weet jy wat? God bewys sy liefde vir ons, juis hierin, dat Christus vir die sulkes gesterf het. Christus het gekom, want hy het magteloses, goddeloses, sondaars, vyande, het hy so lief, dat hy sy lewe vir hulle aflê. Kan ek jou uitdaag? As jy ergens vandag by die huis rustig is, vat jou Bybel en gaan lees Hosea 11. En gaan hoor die storie in Hosea 11. God praat daar met sy volk asof hulle 'n kind is wat groter word. Hy gebruik daai voorbeeld. Hy sê ek het hulle geroep. Ek het hulle geleer loop, ek het hulle gedra en kos gegee
Toe het ek hulle leer loop, ek het vir hulle sorg, al daai goed gedoen. En elke keer het Israel die rug gedraai. En iewers daar by Hosea 11 vers 8-9 rond sê hy, hoe kan ek jou prys gee? Hoe kan ek jou los? Ek kan dit nie oor my hart kry nie. Ek het jou te lief. Ek is God. Ek is nie 'n mens nie. Ons staan in die middel van lydenstyd, geliefdes. Stap hierdie pad saam met die Here Jesus wat hy vir ons geloop het, namens ons geloop het. En ons staan op 'n manier op ons so van die kant af van ons kyk. Maar as ek net nou weer die speelveld van die lewe gaan beleef, mag die wêreld nie van my en van jou sê, is so ironies. Daai ou is genees van die dodelikste siekte wat daar bestaan. Maar ek sien niks daarvan in sy of haar lewe nie. Amen. Here Jesus, vergewe my die kere wat ek ver van U af is. Dat ek so op die kant staan en spot en lag. Vergeef my die kere wat ek deur my optrede en woorde vir U bly kruisig. Here, dit is so tragies. Maar U weet dit is soveel kere waar ook van my lewe. En vanoggend wil U nie vir ons wegstuur, Here, as beswaarde ouens nie. U wil vir ons wegstuur met 'n oortuiging in die hart. Kyk hoe lief het die Seun van God vir my. Kyk hoe lief het Jesus vir my dat hy sy eie lewe vir my kom aflê het. Al verraai ek hom. Al is ek soveel keer vyandig, soveel keer magteloos en uitgelewer. Dankie vir U liefde. Dankie Here dat ons vanoggend ook in opdrag van U woord en dalk omdat ons skuldig voel wat 'n polisieman vir ons langs die pad sê, kan bid vir ons land. Vir elkeen wat ergens in 'n regeringsposisie sit. Here, ons wil bid dat hulle op 'n ongelooflike manier deur U aangeraak sal word. Dat hulle sal besef waaroor dit gaan. Wat is die einddoel van hulle diens en hulle roeping? Dankie dat ons kan bid vir ons polisie, vir ons weermag. Here, ek weet ons lag baie keer, ons spot. Maar U vra ons moet vir hulle bid. Dankie dat ons kan bid vir ons leerkragte. Ook as ons baie keer vir hulle spot en vir hulle lag en sê, wat weet hulle kan nie eens wiskunde doen nie. Here, maak ons 'n gemeente, maak ons 'n kerk wat intree vir 'n stikkende wêreld daar buite. Seën ons as gemeente. Seën die beplanning oor hoe gaan die pad vorentoe loop. Here, maak ons afhanklik van U. En mag U koninkryk ook hier kom. Baie dankie dat ons kan sê, Here, ons het U nodig. Seën vir ons asseblief. Amen. Kom ons dien die Here met ons dankoffers.
Daar staan 'n kruis vol liefde rooi, waar Jesus self die sonders nooi, om al die seer en self probeer te kom verruil vir soveel meer. Ek is vry, waarlik vry, deur die bloed gestort vir my. Genade vloei, waar God moes bloei. Daar hang 'n kruis, 'n liefdeskruis. Daar staan 'n graf, wat leeg getuig. U triomfeer en vrees moet swyk. Dit skree die dood gegaan. Die lewensvors het opgestaan. Ek is vry, waarlik vry, want U leef vir my. Dit is volbring, U het oorwin. Daar staan 'n graf, 'n leë graf. Daar staan 'n troon met lof omring, waar skares kniel en altyd sing. Kom kyk die lam wat ewig heers. U sal ek dien, U sal ek vrees. Ek is vry, waarlik vry, een met U in heerskappy. Die hemel buig, die nasies juig. Daar staan 'n troon, 'n hemeltroon. Daar staan 'n bruid in heerlikheid, van elke volk en taal en tyd. In glorie glans berei vir hom, beminde van die bruidegom. Ek is vry, waarlik vry, U kom weer, U kom vir my. Op daardie dag sal ek bly wag en leef as bruid, U liefdesbruid. En leef as bruid, U liefdesbruid. Kom ons staan en antwoord ons met ons slotlied. Above all powers, above all kings, above all nature and all created things, above all wisdom and all the ways of man. You were here before the world began. Above all kingdoms, above all thrones, above all wonders the world has ever known, above all wealth and treasures of the earth. There's no way to measure what you're worth. Crucified and laid behind the stone, you lived to die, rejected and alone, like a rose trampled on the ground. You took the fall and thought of me above all, above all powers, above all kings, above all nature and all created things,
all the ways of man. You were here before the world began. Above all kingdoms, above all thrones, above all wonders the world has ever known, above all wealth and treasures of the earth, there's no way to measure what you're worth. Crucified and laid behind the stone, you lived to die, rejected and alone, like a rose trampled on the ground. You took the fall and thought of me above all. Mag ek dit maar weer sê, al klink dit nou stereotyp. Die wonderlikste deel van die erediens is die laaste sinnetjie of 2. As God vir jou uit sy woord sê, hoor wat ek vir jou sê, vat dit en gaan lewe die week daaruit. Nummer 6 vers 24 sê die Here die volgende, geliefdes: die Here sal en wil jou seën en jou beskerm. Die Here wil en hy sal tot jou redding verskyn en vir jou genadig wees. Die Here hoor jou gebed. Hy verhoor jou gebed en hy gee aan jou sy vrede. Amen. Die Here seën jou en bewaar jou. Skyn sy aangesig oor jou. mag Hy hy genade genade bewys. Die Here Here draai sy gesig na jou. Mag hy jou vrede gee. Here seën jou en bewaar jou. Skyn sy aangesig oor jou. mag Hy genade bewys. Here draai sy gesig na jou. Mag hy jou vrede gee. Amen. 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 Generaties, jou familie, in jou kinders, in jou kinders, in jou kinders, mag sy vrede jou vooruitgaan, op jou staan, en langs jou staan, en dan bring jou, hy is in jou, hy is in jou, hy is in jou, in die oggend, in die aand, in jou doen, in jou late, jou hartseer, jou vreugde, hy is vir jou, hy is vir jou, hy is vir jou. Amen. Amen. You
Here seën jou en bewaar jou, skyn sy aangesig oor jou, mag hy genade bewys. Here draai sy gesig na jou, mag hy jou vrede gee. Die Here is my vesting, die Here is my krag, hy's my bron en hy's my redder, die een op wie ek wag. Die Here is my voorspoed, hy sal vir my voorsien, soos 'n pa sorg vir sy kinders, gee hy meer as wat ek ooit sou verdien. Prys die Here, o my siel, prys die Here, want hy is goed. Prys die Here, al wat lewe, prys die